Nampo Oesdag, die landbouskou by Nampo Park buite Botawil, Suid-Afrika se grootste jaarlikse landbouhandelsuitstalling, vind van die jaar van 16 tot 19 Mei plaas. Nampo Oesdag word deur Graan SA gereël en bied geleentheid aan vervaardigers en verspreiders om hulle masjinerie, produkte en dienste aan Suid-Afrikaanse boere tentoon te stel. Bywoningsrekords het verlede jaar 75.000 oortref, terwyl 'n rekord 685 uitstallers deelgeneem het. Parkering is volop by Nampo Park, 'n busdiens verbind dit met Botawil en Nampo Park beskik ook oor 'n heliport en sy eie vliegveld. En Nampo Park het 'n goed toegeruste besigheidssentrum vir gebruik deur uitstallers en besoekers. Met soveel uitstallers en daar duisende besoekers, beloof Nampo Oesdag om weer die jaar 'n hoogtepunt op die landboukalender te wees.